Josua, hoofstuk 12. En dit is die lys van al die konings wat die Israeliete aan die ander kant van die Jordaan, aan die ooste kant verslaan het, en hulle land in besit geneem het. Dit is die gebied wat strek van die Arnon rivier af tot by die berg Hermon, as ook die Jordaanvallei in die ooste. Die Amoritiese koning Sion het vroeër in Gesbon regeer. Sy gebied het gestrek vanaf Aroer, daar op die kant van die Arnon rivier, van die middel van die rivier tot by die Jabok rivier, die helfte van Gilead, tot by die Ammonitiese grens. Hy het ook regeer oor die oostelike deel van die Jordaanvallei, vanaf die see van Galilea, dit is die Soutsee, tot by Bet-Jesimot en verder suid tot onder die hange van Pisga. Die koning van Basan, Og, wat deel was van die Refaite, het gewoon in Asterot en Edrei. Sy grondgebied het gestrek oor die berg Hermon, Salga en die hele gebied van Basan. Dit het westwaarts gegrens aan Geser en Maaga. Die helfte van Gilead in die noorde was ook sy gebied, en dit het aan Sion, die koning van Gesbon, sy gebied gegrens. Die Israeliete het onder die bevel van Moses, die dienaar van die Here, hierdie twee konings verslaan. Toe het Moses, die dienaar van die Here, die gebied aan die stam van Ruben, die stam van Gad en die halwe stam van Manasse gegee as erflike besitting. Weswaarts, aan die ander kant van die Jordaan, het Josua en die Israeliete die volgende konings verslaan. Dit is die grondgebied wat strek van Baal-Gad, wat in die vlakte van die Libanon geleë is, tot by die Kaalberg, wat in die rigting van Seir lê. Dit het Josua aan die res van die stamme van Israel gegee as 'n erflike besitting, volgens hulle families. Die gebied was die bergwêreld, die Laaveld, die Jordaanvallei, die woestyngebiede en die Suidland, wat ook die Negev genoem word. Dit was die grondgebied van die Hetiete, Amorite, Kanaaniete, Feresiete, Jewiete, as ook die Jebusiete. Hulle was die konings van Jerigo en van Ai, wat daar langs Betel lê, die konings van Jerusalem en Hebron, die konings van Jarmut en Lagis, die konings van Eglon en Geser, die konings van Deber en Geder, die konings van Gorma en Arad, die konings van Libna en Adulam, die konings van Makeda en Betel, die konings van Tapuach en Gefer, die konings van Afek en Saron, die konings van Madon en Gasor, die konings van Simron Meron en Agsaf, die konings van Taanach en Megiddo, die konings van Kedes en Jokneam, wat daar by Karmel lê, die konings van Dor, wat in die Hoëveld lê, en van Goyim, wat daar by Gilgal lê, en die koning van Tirsa. Dit is 'n totaal van 31 konings.